Goeiemôre, baie welkom. Ek lees graag volgend ons oggendgebed en jy is baie welkom hier toe te maak en sommer net die woorde te ontvang. By U Here skuil ek. Laat my tog nooit teleurgestel staan nie. Bevry my want U is getrou. Wees vir my 'n rots om na toe te vlug, 'n bergvesting om my te red. Op U vertrou ek, Here, want al my tye is in U hand. As ons in die oggend hier by mekaar kom, dan steek ons gewoonlik hierdie kers aan. Soos gelowiges van die begin af, om probeer sê wat hierdie digter so lank terug gesê het, dat die Here is vanoggend hier by ons. Mag dit vir jou goeie nuus wees. Môre en baie welkom. Ook baie welkom aan ons aanlyn gehoor, wat elke week inskakel, dit is goed om julle te hê. Dit is so 'n bietjie iets van ons gemeenskap. Hierdie maand is die maand van barmhartigheid. Julle kan daaroor lees in die blaadjie. So ons gemeenskap probeer betrokke wees by 'n klomp projekte. In sopkombuise en mense wat veral die tyd van die jaar hulp nodig het. So ons gee kos waar ook al ons gaan, of waar ook al ons kan, in klere, in baie van die projekte doen ons sopkombuise, en julle help ons daarmee. Ons kan dit nie sonder julle opdoen nie. Baie, baie dankie vir almal wat in hierdie maand kos gebring het, en klere gebring het, en produkte vir sop. Dit is geweldig, dit is 'n geweldige groot geskenk. So baie, baie dankie. As jy dalk iewers, die maand is nog nie klaar nie, en nie dat barmhartigheid aan die einde van Augustus stop nie, maar hierdie maand is die maand van barmhartigheid. So as jy iewers nog in hierdie week by Checkers stop, of jy krap deur jou kaste, jy sien daar's klere en daar's kos wat jy nie nou gaan gebruik nie, of wat jy wil graag skenk en gee, maak maar 'n sak vol, en volgende week as jy miskien dalk weer kerk toe kom, laai dit sommer daar by die ingang af, of iewers in die week kan jy dit by die kerkkantoor vir ons bring. Baie, baie dankie, julle help geweldig daarmee. En ook hierdie jaar wat miskien bietjie iets anders is, wat ons ook beide doen, is ons besef ook dat baie van die diere shelters, diere, ek weet nie wat die woord is nie, hier in ons omgewing is 'n geweldige nood ook met kos. Daar is baie, baie diere wat rondop die tyd van die jaar, of wat hulle het daarso, en hulle wil graag vir die diere sorg en kos gee. So deel van die projek hierdie maand is dat ons nooi julle ook om hondekos en katkos ook te bring. En ons verskaf dit ook dan aan hierdie shelters. Ek wil vir Tannie Lida en vir Tannie Jetty baie dankie sê, dat hulle hierdie plek vir ons soos elke week ingeruim het. As jy miskien dalk vir die eerste keer hier is vanoggend, of dalk vir die eerste keer in lang tyd, sal jy weet, Tannie Jetty bring elke week een van haar bonsai bome, en ons sit dit elke week daar so vir mense, om dat te kyk en om onsself te herinner aan dat die Here ook vir ons op besondere en stil en somtijds onopmerklike maniere sorg, dat die Here ook vir ons goed is in die oomblikke wat sommer verby ons gaan, die klein oomblikke. So dit sy help ons elke week om daan, om onsself daan te herinner. As 'n refleksie vir hierdie week, wil ek baie graag vir ons 'n ou psalm lees, wat al meer as 2,500 jaar oud is. Kenners reken dat die persoon wat hierdie gebed geskryf het, het dit gedoen redelijk in die einde van sy lewe, in refleksie op wat hy dink
wat hy ontdek het en wat hy geleer het in sy lewe, oor sy eie lewe en die uitdagings waarmee ons elke week gepaard gaan. En hy skryf dan, hy vergelyk die lewe, sy lewe, met 'n pad. En dan sê hy dat hierdie pad van die lewe gaan somtyds deur valleie en oorberge, deur donkers en deur lig. Hy skryf somtyds, het jy die ervaring dat vreugde en liefde baie na aan jou kom, en dat daar 'n keer 'n tyd in jou lewe is waar dit onbereikbaar voel, en waar vreugde en liefde baie ver voel van waar jy is. En ek dink is op daai punt wat ek dink baie van ons kan identifiseer met hierdie ou woorde wat hy neergeskryf het, dat die lewe ook vir baie van ons soms ook soos 'n pad voel, met berge en dale. Maar dan maak hy hierdie punt dat die lewe is ook 'n geskenk. Ook die donker, ook die valleie, ook die tye wanneer vreugde en liefde ver voel, dat dit alles is 'n geskenk wat God aan ons gee. Die lewe in al haar kompleksiteit en gruwel somtyds en mooiheid. En dat iewers tussen alles wat ons ervaar het, skryf die digter dan, ontdek ons dan dat die Here ook vir ons sorg. Ons sien dit nie altyd in die oomblik nie. En as jy daar in die vallei is, dan is dit bitter moeilik om dit te wil glo en daaraan te wil vashou. Maar hy skryf in refleksie, as jy terugkyk op jou lewe, en jy dink oor waar jy was en wat alles met jou gebeur het, dan is dit asof dit soos 'n geskenk na jou toe kom, dat die Here ook daar was, op stil en onopmerklike maniere. So ek wil baie graag vir ons hierdie ou gebed lees. En dan, terwyl ek het doen, is jy welkom jou oor toe te maak. Miskien wil jy dan ten die einde, as ons soms so in die stilte bly sit, dalk het jy 'n behoefte om jou gebedskers te kom aansteek by een van die tafels of by die bonsai boom, om dalk net daardeur te sê, ek is ook volgend hier. Ek is ook in plekke waarvan hy praat, of ek was ook al hier. En dat die Here hier by my is. Miskien is jy in 'n plek in die lewe waar dit vir jou glad nie so voel nie. En dan is jou gebed, dan is jou kers wat jy volgende dag aansteek, jou gebed dalk om te vra, Here, help my om dit te sien, of help my om dit te ontvang. So jy is welkom jou toe te maak en sommer net hierdie woorde te ontvang. Die Here is my herder en ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. En hy bring my by waters waar daar vrede is. En hy gee my elke dag nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. En selfs al gaan ek deur donker dieptes, ek sal nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teenstanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas, en ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en U liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae.
Ons teksvers vanoggend kom uit Markus 7 van vers 1 af. Dit is dieselfde teks wat kerke wêreldwyd vandag saam lees. So julle is welkom om as jy die Bybel saam gebring het saam te lees, andersins gaan ek dit vir julle voorlees. Markus 7 van vers 1 af. So die Fariseërs en sommige skrifgeleerders wat van Jerusalem af gekom het, kom toe by Jesus. En hulle het gesien party van sy disippels eet hulle kos met onrein hande. Dit is met hande wat nie gewas is nie. En die Fariseërs en tevens die Jode oor die algemeen eet immers nie as hulle eers hulle hande behoorlik gewas het nie. So hou hulle aan die oorgeleverde gebruik van die voorgeslagte. En wanneer hulle van die dorp af kom, eet hulle nie as hulle eers gewas het nie. Daar is ook nog baie ander oorgeleverde gebruike waaraan hulle hou, soos hoe om koppies en bekers en bakke en stoele te was. En die Fariseërs en die skrifgeleerdes vra hom toe: "Waarom handel u disippels nie volgens die oorgeleverde gebruik van die voorgeslagte nie en eet hulle met onrein hande?" En hy antwoord hulle toe en sê: "Die profeet Jesaja het vir julle mooi opgesom. Julle is skynheiliges. Soos daar geskrywe staan, hierdie volk eer my met hulle mond, maar hulle hart is ver van my af. Dit help niks dat hulle my probeer dien met leerstellings van mense as gebooie van God voorthou nie. Julle laat die gebod van God los en hou aan die oorgeleverde gebruik van mense vas." En dan is hulle in 'n gesprek oor gebruike en vuil hande en dan later dan sê Jesus in vers 14, daarna het Jesus weer die menigte nader geroep en vir hulle gesê: "Luister julle almal hier na my en verstaan dit goed. Niks wat van buite af in 'n mens ingaan, kan hom onrein maak nie. Maar die dinge wat uit 'n mens uitkom, dit maak hom onrein." Toe hy van die menigte af weer huis toe gegaan het, het sy disippels hom oor hierdie beeldspraak uitgevra. En dan verduidelik Jesus vir disippels wat hy daarmee bedoel, en dan te die einde dan sê hy, maar het hy verder gesê, wat van binne af uit 'n mens kom, dit maak 'n mens onrein. Van binne af, uit die hart van die mens, kom die slegte gedagtes, en onkuisheid, en diefstal, en moord, en overspel, en hebsug, en kwaadwilligheid, en bedrog, en losbandigheid, afguns, kwaadpratery, hoogmoed, en ligsinnigheid. Al die slegte dinge kom van binne af, en dit maak 'n mens onrein. Deur die eeue heen het skrywers en kunstenaars en digters baie te sê gehad oor wat die hart is en waar jy die hart vind en hoe die hart ons dryf na plekke toe en na mense toe. En het is interessant dat in Joodse en Christelike literatuur en skrifgedeeltes en tekste soos hierdie ene, is baie ambivalent oor wat die hart is. In gedeeltes soos Markus hier, Markus skryf dat alles wat sleg is, alles wat boos is, kom uit die hart uit. En interessant genoeg, in ander gedeeltes van die Bybel skryf het oor hoe die hart is die plek van ontmoeting, is die plek waar God woon, is waar jy God ontmoet. Het gepraat van die hart is die plek van gebed, is waar jou gebede opraaf gebore word. En dan weer in ander plekke van die Bybel praat hulle oor die hart as die plek van bedrog en misleiding. Ek dink dit is veilig om te sê dat die Bybel beskryf die hart as 'n plek van teenstrydighede, wat als hier gelyktydig in jou lê. En wat terselfde tyd die kapasiteit het vir ongelooflike goeie goed, maar ook baie, baie slegte goed. So as die Bybel oor die hart praat, dan sê hulle dat die hart is die woonplek van God, maar is ook die plek van geweld. Het is interessant dat van al die
wat my nou weer terugbring na hierdie gedeelte toe, hier waar Jesus en die Fariseërs in gesprek tree, van al die mense, van al die groepe wat Jesus se pad kruis en met wie Jesus gesels en praat, is dit altyd die godsdienstiges met wie hy die meeste beklei. Dis die kerkleiers van die tyd waarmee Jesus die meeste konflik het. En dit gaan altyd oor hoe die wette gelees moet word en hoe dit geïnterpreteer moet word. So die konflik wat Jesus het met godsdienstige leiers gaan altyd oor die onderskeiding van wat beteken dit? Hoe moet ons dit lees? Hoe moet ons lewe? Hoe moet ons God dien? Onderskeiding. En is asof Jesus in hierdie gedeelte, as hy praat met die kerkleiers, is asof hy hulle wil sê, julle stel eintlik, julle wil glad nie die antwoord weet op julle vraag nie. Julle stel eintlik glad nie belang in die wette nie. Al wat vir julle belangrik is, is julle wil die wette gebruik om te besluit en te bepaal wie in hierdie gemeenskap is in en wie is uit. Wie behoort en wie moet maar uitgestoot word. Wie is nader aan God en wie is ver van God. En julle, godsdienstige kerkleiers, maak julleself die hekwagters. Julle maak van julleself as julle bepaal, julle besluit wie van hierdie mense in hierdie gemeenskap is goed genoeg of nie. En julle gebruik die wette om dit te bepaal. En dan sê Jesus vir hulle, en dit is skynheilig, want julle gebruik, julle godsdienst is 'n godsdienst van hoe ons mense kan monitor en patrolleer en beheer, is die mag wat julle eintlik soek. Dis nie so seer die wette nie. En julle wil nie regtig 'n antwoord van my weet oor hoekom die disippels nie hulle hande was voor reed nie. Het gaan eintlik niks daaroor nie. En dan noem hy Jesus vir hulle, Jesus haal dan vir Jesaja aan, die ou profeet, en sê die onderskeiding vind nie plaas in die wette en hoe mense die onderskeiding om te weet wat moet ek doen hier in hierdie plek in my lewe. Dit vind plaas, sê hy, in die hart. En dan sê vir hulle hierdie gedeelte, wat van binne af uit die mens kom, dit maak die mens onrein, van binne af uit die hart van die mens, daar kom dit wat sleg is uit. So, hoe het die Hebreëse wêreld gedink oor wat die hart is? Die Hebreëse wêreld en Jesus se wêreld het al nie gedink oor die hart. Dit is bietjie anders as wat ons, boonbehalwe die biologiese ding wat ons weet is mos nou 'n spier en daar's bloed en daar's boonbehalwe dit, die manier hoe die antieke mense gedink het oor die hart is, dis nie die plek van emosie nie. Dis die plek van interessant resolusie. Nou hart is die plek van gebed. Is die plek van waar jou besluite lê. Dit is die plek waar jy onderskei, waar jy wag op die antwoord vir wat jy volgende moet doen. En dit is die plek van waar jy die volgende stap neem, waar jy die volgende tree neem. So as jy kan opsommer hoe die wêreld, hoe het hierdie mense gedink oor die hart? Hulle het geglo die hart is die plek van jou begeertes, van jou diep behoeftes, daai ding wat jou dryf na mense toe, na plekke toe, die ding wat jou dryf om te besluit, hoe gaan ek optree, hoe gaan ek hierdie mense wat hier by my is, hoe gaan ek hulle hanteer, hoe gaan ek oor hulle praat, hoe gaan ek hulle sien, die hart is die plek van jou begeertes, begeertes kan 'n ongelooflike kragtige ding wees as dit kom by oomblikke van waar jy moet braaf wees of oomblikke van grootmoedigheid of van deernis.
dan sien jy die beste, die mooiste deel van hierdie begeertes in 'n mens hart, as hulle daarop moet reageer. En die slegste deel van begeertes sien jy in oomblikke van wraak, van verwoesting. En jy voel dit ook in jou lyf, as jy wil wraak neem, daar is 'n ongelooflike baie energie wat agter dit lê. Die antieke mens het glo dit kom van uit jou hart uit. Dis waar dit lê. En om 'n mens te wees, dink ek, is om 'n diep koneksie te hê met hierdie teenstrydigheid wat in ons lê. Dat ons terselfdertyd deernis kan hê en dat ons terselfdertyd kan haat. Dit lê als in ons. En ons kan nie altyd kies nie. Ons kan nie altyd dit uit ons hou nie. Dit is net daar, want ons is mense. En om 'n mens te wees is om diep bewus te wees dat daar lê in ons hierdie teenstrydigheid waarin elke van ons elke dag beklei en kies hoe om op te breek. En ek dink dit is hierdie realiteit wat Jesus ontbloot in die storie met die godsdienstige leiers. Gelowiges het nog altyd geglo en die kerk het baie daarvan gemaak en daar's klomp van die ou kerkvaders en moeders wat hieroor skryf en reflekteer oor hoe ons begeertes ons gedrag affekteer. Somtyds blindelings. Hoe ons somtyds net iets doen sonder om daaroor te dink ons dit kom weer vanuit 'n diep plek uit. Ons word gedryf na mense toe. Ons word gedryf na plekke toe. En die probleem is of die laat ek nie probleem nie die uitdaging is om in daai oomblikke wanneer ons begeertes ons oorweldig en soms lam lê, hoe figure ons dit uit? Hoe onderskei ons oor wat ons nou moet doen in hierdie oomblik? Vir die fariseërs was dit maklik. Hulle het besluit, ons wil in beheer wees. Ons wil besluit, so ons gaan 'n klomp wette op mense plaas en vir hulle shame en vir hulle oordonder, nie omdat ons regtig omgee oor hulle nie, maar omdat ons dit ons eie posisie wil beskerm. Dit was hulle besluit gewees en Jesus ontbloot dit. So hoe onderskei jy in oomblikke wanneer iets in jou voel jy word gedryf na iets? Daar's 'n van die groot kerkvaders, Ignatius van Loyola, het hierdie ding gehad. Hy het 'n vraag gehad. Hy het gesê in daai oomblik wanneer jy wonder wat moet ek volgende doen? Hy sê wat jy moet vra vir jouself is hierdie vraag. Wat is dit wat ek wil hê? Wat is dit wat jy soek? En hy het dan gesê die antwoord op daai vraag gaan beïnvloed oor wat jy doen. Hoe jy verhoudings bou of nie, hoe jy mense hanteer, hoe jy mense sien, hoe jy oor hulle praat, hoe jy jouself sien. Wat is dit wat ek soek? Wat is dit wat ek wil hê? En in die stories is duidelik. Die kerkleiers wou hekwagters wees. Dis wat hulle gesoek het, dis wat hulle wou hê. En wat Jesus sê soos julle wil mag hê. Hoekom hy hulle skynheilig noem is julle wil mag hê. Want julle wil daardeur julle probeer dan nou deur die wette vir mense skynbaar help. Maar julle sien nie die mense raak nie. Dis iets anderste. En ek dink toe ek hierdie week gedink het oor hierdie vraag van Ignatius. Wat is dit
wat ek soek? Wat is dit wat ek wil hê? Dis 'n bitter moeilike vraag om soms te antwoord. En as jy dit laat toelaat, as jy die vraag toelaat wat om 'n bietjie nader in jou eie lyf te kom, in jou eie stories, ek sou hierdie week dink aan as ons konflik in verhoudings ervaar, dan raak hierdie ding baie waar. Ons sê soms ons soek vrede in ons verhouding. Ons soek 'n goeie, gebalanseerde ons soek 'n goeie verhouding. Maar soms wat ons doen in daai oomblik weerspreek dit. En dit wys eintlik dat eintlik soek ons nie vrede nie. Ons soek eintlik iets heeltemal anderste. Ons wil eintlik die mens terugkry. Ons wil eintlik wraak neem. Ons wil eintlik hê dat met hom of met haar moet gebeur wat hulle miskien aan my gedoen het. En ek dink Jesus bou op hierdie argument in sy gesprek met die godsdienstige leiers. As hy die onderskryd, as hy maak hierdie onderskryd tussen wat ons dalk sê ons wil hê en wat ons regtig wil hê. Want dit is nie altyd dieselfde nie. Jesus sê hierso vir godsdienstige leiers, julle het 'n agenda. Julle is nie eerlik nie. Nie regtig nie. Julle sê een ding, maar julle wil nie regtig dit hê nie. Julle wil eintlik iets anders hê. En ek dink as ons eerlik moet wees, is daar maniere wat ons osself ook so bedrieg elke dag. Ons sê ons soek soms vrede, maar aan die agterkant stook ons die vuur 'n bietjie. Ons sê ons soek dieper koneksies in ons verhoudings, maar ons hou onsself 'n bietjie weg van om weerloos te wees of om met mense om te gaan. Ons sê ons moet 'n besluit neem, maar ons stel uit en ons ignoreer dit en ons hoop dit gaan weg. Op baie subtiele maniere, dink ek, bedrieg ons onsself elke dag. As hierdie vraag by ons kom lê, wat is dit wat jy soek? Wat is dit wat jy regtig wil hê? En ek dink, ons is nie altyd bereid om eerlik te wees oor die antwoord nie. Die ander kant van die realiteit is, soms is ons in sulke verwarrende plekke in ons lewe, waar ons nie weet wat ons wil hê nie. Wat ons nie weet wat ons soek nie. Wat ons nie presies seker is, wat is die regte ding om te doen hierso nie. Net om onsself te kry dat ons by 'n plek in ons lewe kom, waar ons besef dat eintlik die ding wat my gedryf het om tot my hier te kom, was nie deernis of liefde of dit was eintlik my jaloesie. Was eintlik my afguns. Soms dink ek, en dis wat Jesus hier vir hulle sê, is ons vreemdelinge vir wat regtig in ons hart aangaan. Ons weet nie regtig nie. So hoe of wat sê Jesus? Hoe lyk onderskeiding? Maar dis wat hy vir hulle sê, onderskeiding vind plaas in die hart. Hoe lyk dit? Wat is die eerste tree? En wat hy sê so is, wees bewus. Wees dit eerlik. Wees bereid om in te kyk en die vraag vir jouself te vra, wat is dit wat jy soek? Wat is dit wat jy wil hê? Vra die vraag. En moenie bang wees vir die antwoord nie. En om dan om teenwoordig te wees in daai oomblik as jy die vraag vir jouself vra. Dit is 'n bitter moeilike ding om te doen. Ons wil nie so diep in onsself inkyk nie. Ons wil nie hê die gordyn moet weggetrek word nie. So ons vermy dit.
En wat Jesus vir in die gedeelte vir hulle verduidelik is, wees teenwoordig in die oomblik. Wees bereid om daai vraag vas te hou. En wees bereid om te bly soek en te bly ontdek en te bly grawe totdat jy by die plek uitkom waar jy besef wat is dit wat my werklik dryf. Wat laat my beweeg? En dan die moeilikste dink ek van alles of wat ons vir my om te vertrou dat jy kan nie altyd jou hart vertrou nie. Omdat daar al hierdie teenstrydighede al in jou lê. Ons kan nie altyd ons hart vertrou nie. Maar wat ons kan doen, en dit is die uitnodiging wat Jesus vir hulle gee, dit is om vas te hou aan 'n gebed miskien, dat die Here vir ons wys, waar moet ek eerder hierdie begeertes, of wat ek so sê, om vir God te vra, wat 'n begeertes, wat my miskien uitnooi, om meer lief te wees, om meer deernis te hê, om meer waagmoedig te wees, watter van daai begeertes moet ek eerder volg, eerder as begeertes wat mense net sien as pionne, harteloos, sonder deernis. Daai, denk ek, is die onderskeiding. Vir die Here te vra, wys my, help my, wat moet ek los en wat moet ek optel? Want ons kan nie altyd vertrou wat in ons lê nie. En as ons vanoggend die tekens van die lewe ontvang, van brood en van wyn, as jy dit drink en jy eet dit, onthou Jesus se woorde waar hy vir hulle gesê het, waar daar ook al liefde is en waar daar ook al deernis is, daar is ek. Miskien is dit 'n goeie vraag om te vra in die verskillende oomblikke van ons dag, in ons verhoudinge. Waar vra die Here vir my om meer lief te wees? Waar is deernis in hierdie oomblik? Want soos die godsdienstige leiers moes leer, is nie die wette nie, is om mense te sien, is daar 'n goeie beginplek. So as ons vanoggend die tekens ontvang, herinner jouself aan hierdie woorde, waar daar liefde is, waar daar deernis is, daar is die Here. Ons gaan so 'n paar oomblikke sommer so in die stilte sit, miskien wil jy jou oë toemaak en sommer net dink oor wat jy gehoor het. En dan as jy vanoggend die behoefte het om 'n nagmaal te ontvang, is jy welkom vorentoe te kom en dit dan by een van die tafels te gebruik.
Een van ons digters wat ons gereeld in die oggend hier so lees, is die Ierse digter Patraic Tuamo. En hy het 'n gebed geskryf in refleksie op hierdie teksgedeelte van vanoggend. En ek wil so graag vir julle lees as 'n gebed vir die week wat kom. Jesus, your life set before us the patterns of the kingdom of God, ways of being and doing which bring freedom and flourishing. May we find the clarity and the courage to see and own those habits and of thought and action which bind us to unhelpful pathways and keep us trapped in barren places. Then, help us see and learn how we might instead make and inhabit those patterns which brings life. Aan die begin van ons saamfees het ons hierdie kers aangesteek om ons te herinner dat die Here is volgend hier. As ons die kers uitblaas, doen ons dit omdat ons glo dit wat gelowiges nog altyd geglo het, en dit is dat die Here gaan saam met ons in hierdie week, waar ook al ons mag gaan. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Vader, die liefde van sy Seun en die teenwoordigheid van die Gees by jou wees, waar ook al jy gaan en wat ook al met jou mag gebeur, by jou bly. Amen. Mag dit vir julle 'n goeie week wees en 'n mooi week.